pies met die reeks oor die Heilige Gees en vandag is Pinksterdag. Nou in Johannes 3 lees ons waar Nikodemus laat die aand met Jesus 'n gesprek hê en Jesus gebruik die woorde die wind waai waar hy wil. Dis hy verduidelik wat die Heilige Gees doen. En ons wil bietjie in hierdie reeks in hierdie tyd en veral vandag op Pinksterdag, die dag wat ons vier 50 dae na Jesus se opstanding, die dag wat ons vier Jesus wat sy Gees vir ons gestuur het so ek kyk wat beteken net om te recap of herbesoek. Ehm um, verlede week het ons gekyk na die Heilige Gees. Jesus sê dis tot julle voordeel dat ek weggaan, die voorsprak die Heilige Gees laat na julle toe stuur. En hy sê dan in Handelinge 1:8 julle sal krag ontvang om my getuies te wees tot aan die uithoeke van die wêreld. Vandag kan ons spesifiek kyk na 1 Korintiërs 12, die gawes en die vrugte van die Gees. Wat is die verskil tussen die twee? Uh 1 Korintiërs 12 ek lees dat die mes, ek het die ehm um, passion translation therefore i want to impart to you an understanding of the following no one speaking by the spirit of god could ever say jesus is the accursed one jesus niemand kan sê jesus is vervloek nie want uh, anders die heilige gees nie in hom dis wat hy basies sê hy sê and no one can say jesus is lord yaveh unless the holy spirit is speaking through you so as jy sê jesus die Here praat die heilige gees deur jou alreeds It is the same Holy Spirit who continues to distribute many different varieties of gifts. Soos Yesjala Heilige Gees hoe distributeer varieties of gifts. Each believer is given a continuous revelation by the Holy Spirit not to benefit just himself but all. So die gawes van die Gees is nie net vir jou eie voordeel nie, dis vir almal. So kom ons kyk dan. For example, the Spirit gives the one a gift of the word of wisdom. Another, the same Spirit gives the word of revelation knowledge and to another the same spirit gives the gift of faith and to another the same spirit gives the gift of healing and to another the power to work miracles and to another the gift of prophecy and to another the gift to discern what the spirit is speaking and to another the gift of speaking in different kind of tongues and to another the gift of interpretation of tongues So Sy is 'n lys, nege gawes, word of wisdom, word of revelation, knowledge, gift of faith, of healing, of power to work miracles, prophecy, discern what the spirit is speaking, speaking different kinds of tongues, interpretations of tongues. En dit is ongelooflik belangrik vir die kerk en opbouend tot die kerk. Een baie belangrike deel is die gift of faith. As jy in Acts se storie kyk, um en, en luister, in die 96 was kerk gefokus op onsself, weet ons, ons is baie dit binne. Meeste kerke was so. En die Here het met ons gepraat, hy sê I'm giving you the gift of faith. I'm giving you faith for a city. Dit's 'n massiewe verandering, 'n skuif gewees in hoe ons kerk gedoen het. En dit was 'n gawe gewees. Dit was nie ons geloof om te groei. Die stad, die stad is groot, die stad is massief. Dis 'n gawe van geloof wat die Here vir ons gee. Dis net so 'n sideline, it'sy, dis gratis vir julle by die huis. Alrite, so, nou Remember this is the same Holy Spirit who distributes, activates and operates these different gifts as he chooses for each believer. So the Holy Spirit distributes, activates and operates as he chooses. Die wind waai waar hy wil. So dit ons hier lees. So, hy gaan verder in 1 Korintiërs 14. So Paulus verduidelik eers wat die gawes in 1 Korintiërs 14 verduidelik hoe dit werk. It's good that you are enthusiastic and passionate about spiritual gifts, especially prophecy. Ek moet baie ons keer 22 daarop profesie fokus. Hy sê, when someone speaks in tongues, no one understands the word he says because he is not speaking to people but to God. He's speaking intimate mysteries in the spirit. Ons het oor die eerste week op Hemelvaart aan het, ons het mekaar gekom en ons het gepraat van hoe naby die Heilige Gees en die Here aan ons wil wees, so intiem. En dis hier, wanneer jy in tale praat, is dit daai conversation wat jy met die Heilige Gees het en of in met die Gees met die Vader het, deur die Gees. But when someone prophesies, he speaks to encourage people, to build them up, and to bring them comfort. The one who speaks in tongues advances his own spiritual progress, while the one who prophesies builds up the church. So here's Sinons, here's the Chabas, words of wisdom, words, words of revelation, knowledge, gift of faith, of healing, power to work, miracles, prophecy, discern what the Spirit is speaking, speak in different kinds of tongues. an interpretation of thanks. Paulus Beerie vir die leser. Al hierdie gawes moet het een fokus hê en maak seker dis tot opbouing van die kerk. So as iemand kliphard en taal praat, sê hy verder in 14 en daar's nie 'n uitleg van taal aan nie, dat hy dit eerder by die huis gaan doen. Dan moet 'n uitleg wees want hierdie gawes is gegee tot opbouing van die kerk en tot voordeel van die kerk. So hy gee 1 Korinthiërs 12, each believer is given a continuous revelation by the Holy Spirit not to benefit just himself but all. So hierdie is die gawes. So die gawes uh, is 1 Korintiërs 12 en dan gaa jy oor dan in 1 Korintiërs 14. Maar hoekom is daar 'n hele hoofstuk tussenin? Nou meeste ouens sal hierdie hoofstuk net hoor by 'n troue, 1 Korintiërs 13. Maar dit gaan oor die liefde. Maar ek wil weer sê ek dink dis glad nie van pas by 'n troue nie. Kom ek wys jou hoekom. If I were to speak with the elegance in earth's many languages, baie tale kan praat. And in heavenly tongues of angels, yet I didn't express myself with love en kyk wat gebeur nou. Hier is dit gawes en gawes waarvan hy praat. My words would be reduced to a hollow sound of nothing more than a clanging symbol. Dan gaan hy sê. And if I were to have the gift of prophecy with a profound understanding of hidden sequences, weer twee gawes wat hy noem. As hierdie gawes het. And if I possessed an ending supernatural knowledge, weer 'n gawe. And if I had the greatest gift of faith, weer 'n gawe. That good move the mountains but have learned but I have never learned to love I am nothing. So Paulus en ek is groot as jy baie troue gebruik, maar die beter toepassing hier is binne die konteks van die werking van die gawes van die Gees. I am nothing. Nou wil ek hierding omswaai. Ek wil bietjie omdraai en sê, wat is die gawes teenoor die vrugte van die Gees? Nou hier is 'n baie belangrike dag in jou lewe. Hierdie is jou begrafnis. Hier sit mense en jou kus in die lykswa. En um, en ons het hierdie idee van jy sê ek moet 'n legacy los. Wat se legacy laat ek agter? Weet en ek wil vir jou een ding sê. Ek het nou al baie begrafnisse gesien. Maar nie by een begrafnis nie, een nie, daar's geen uitsondering. Ek het mense gehoor praat van die persoon wat dood is se gawes nie, sy vermoë, sy talente, hoe goed hy sy werk gedoen het in terme van hoe excellent sy spreadsheets was, hoe dit steek in sy voorleggings. Dis nie goed wat mense as iemand daar praat by jou begrafnis het hulle nie regtig niks te sê van jou nie. By die begrafnis hoor jy aane goed. Jy hoor hoe hy re oud omgegeet. Hoe die ou lief was, hoe die ou vir jou geluister het, hoe hy om 'n vuur kon staan en, en praat en gesels met hier en jou lewe kon deel. Hoe hy jou bel en vervra, is jy okay? Hoe hy in sy kar klim en honderde kilo's agter jou inry om seker te maak everything is okay. Hoe hoor Just like, dit gaan nie goed met jou nie, hy sê ek kom bly die naweek by jou. Hoe hy vir jou sê kom bly in my huis. Dis sulke stories wat jy hoor. Jy hoor meer oor die vrugte van die Gees as wat jy hoor oor die gawes van die Gees. Ek dink selfs by Steve Jobs se begrafnis het niemand gepraat oor hoe great 'n iPad is nie. Ek sal sê hoe great 'n iPad is, mos ek hom geken het by sy begrafnis. So ek aan ander goed het vertel het van hom. So wat sê ons as ons praat van gawes? die nevwrigte van die gees. Galasiërs 5 lees ons die vrugte van die gees. En Paulus begin met eers met 'n lys wat die anti-geesvrugte is. When you set when your self life craves these things that offend the Holy Spirit, you hinder him from free living within you. And the Holy Spirit's intense cravings hinder your your self life from dominating you. So meer jy die Heilige Gees toelaat, daai intens geestelike krywings maak dat jy nie meer hierdie selflewe wil leef nie. En sê hy, so dan so The two incompatible and conflicting forces within you are your self-life of the flesh and the new creation life of the spirit. So I say is hierdie twee lewens in jou. Hierdie lewe in die gees en hierdie selflewe van die vlees. Hy sê, but when you yield to the life of the spirit, the word spirit can actually the word for spirit is actually spirit wind. So weer eens, hier, wow. Die wind waai vir as jy onderwerp aan hierdie wind wat hierdie jou er waai you will no longer be living under the law but soaring above it The behavior of the self life is obvious Hier is weer die passion translates and I love it what they say it, so it is so is it Sexual immorality lustful thoughts pornography Chasing after things instead of God Manipulating others literally witchcraft Die woord s letterlik witchcraft the greek word for witchcraft can imply drug usage so Hate for those who get in your way, senseless arguments, resentment when others are favored, temper tantrums, angry quarrels, only thinking of yourself, being in love with your own opinions. Is wille goed hierdie, né? Being envious of the blessings of others, murder, uncontrolled addictions, wild parties, literally drunken binges, and all other similar behavior. Hy sê, haven't I already warned you that those who use their freedom for these things will not inherit the kingdom realm of God? Onthou, hierdie gaan nie noodwendig oor die hemel nie. Hierdie gaan oor die lewe. Die regering, die maniere hoe God oor jou wêreld, jou lewe en jou huwelik en jou en jou wêreld kan ingryp. Dit is waar die koninkryk van God gaan. God se heerskappy in jou lewe. Hy sê, "But the fruit The Greek word here can be translated as harvest. The harvest produced by the Holy Spirit within you is the vine loving all its varied expressions. So I say this liefde en dan is dit lyk like, onder dit. Joy that overflows, peace that subdues, patience that endures, kindness in action, a life full of virtue or goodness. Faith that prevails, gentleness of heart and strength of spirit. Never set the lobe of these qualities for they are meant to be limitless. So dis nou hier. Kyk na al hierdie gawes. The wine love in its various expression like so. Dit is die vrugte van die gees en as men to be lived is. Joy that overflows, patience that endures, a life full of virtue, faith that prevails, strength of the spirit, peace that subdues, kindness and acts of goodness and a gentleness of all. Ek wil hier elkeen van hierdie gaan vinnig. Maar ek wil jou nooi om jouself oop te maak. Sê maar Here, watter een van hierdie wil ek U gees vertrou? en hierdie pinkster seisoen dat dit meer in my lewe is joy that overflows joy is a deep and enduring state of our soul that has no that that no circumstance even or event or human can steal away from us it is delighting in god and choosing to rejoice in all things peace that subdues Peace is a deep well of confidence that God is who he is and what he, and what he will do and that he will do what he says he'll do. Peace comes from resting in the promises of God. It's choosing to work with others for the common goal instead of insisting on your own way. Peace is often unexplainable and incomprehensible. Patience that endures patience is ex exhibiting calmness during the midst of stressful situations it's showing empathy towards others when they are not doing things that are to your standard patience is produced when we support the growth in others as they are on their own journey kindness in action kindness is being genuinely kind to anyone and everyone it assumes that all people deserve kindness no matter the difference viewpoints all cultures kindness celebrates others and serves them where there is a need goodness of a life of a virtue goodness is truly desiring to help others it doesn't approach or entertain sin goodness does the right thing and challenges others people to do the same even if the conversation is uncomfortable it is decent honest moral Honorable, virtuous and full of integrity. Good people don't just do their right thing, they make things right. Hulle maak seker goed gebeur. Faith that prevails. Faithfulness is being dependable on our own relationship with God and others. It's choosing to be true to our word and following through with our promises. Faithfulness possesses a consistency, devoutness, fidelity and a steadfastness in its interactions. It's being reliable in a world that isn't. Gentleness of heart Gentleness is allowing God to deal with others so that we don't have to take matters in our own hands. It's been said that gentleness is the grace of the soul. Gentleness includes being calm, serene, and tranquil. Being gentle doesn't mean someone is weak, quite the opposite. It takes great strength to be gentle when the flesh wants the opposite. Strength of spirit, self control is. being able to keep oneself in check it's not letting our circumstances cause us to lose control self control exhibits moderation temperance and discipline it's choosing under significant pressure to chase after the important instead of the urgent self controlled people show restraint and are not impulsive so he is die kragte van die gees ek is bereid om oor 'n argument te gaan met enige iemand wat my sê die gawes van die Gees gaan 'n groter invloed op die wêreld hê as die vrugte van die Gees. Ek dink die vrugte van die Gees is dit wat die wêreld nodig het om te sien wie Jesus is. Die aanklag teen meeste mense wat nie wil kerk toe kom nie en wat niks met Christendom wil doen nie, is omdat hulle nie hierdie goed sien in ons lewens nie. Hier is die goed wat ons nodig het om uit te dra na buite. It's meant to be limitless. The fruit listed in Galatians 5 couldn't be shouldn't be confused with spiritual gifts. Gifts are given by the Spirit for the purpose of building up believers. Dit is nou nog gesê dit bou ons gelowiges op. The fruit however, is produced by the Spirit and is developed and displayed in us when we yield ourselves to God's Spirit. Die vrugte gaan net in jou lewe kom as jy jouself onderwerp aan on God se Gees. Iemand kom verlede week na die diens na my en sê dis amazing wat God se Gees doen vir ons, maar daar's goed wat ons ook doen vir God se Gees. Ons onderwerp En dit moet gebeur om te sê, "Jes Here, ek soek hierdie vrugte in my lewe." Exhibiting the fruit of the spirit is a manifestation of a transform, transformed life by the power of God. Dit is duidelik wanneer iemand met die Here te doen gehad het en ewes skielik is hy van so 'n verskriklike mens na die vrugte van Openbaring. Dit kan net die Here wees wat dit in sy lewe gedoen het. Dit kan net die Here wees. Jy sien dit, dis die power of God. The gifts receive far more attention and accolades than the quiet All is hidden fruit of the spirit. Party kerke celebrate die gawes, ons celebrate nie die vrugte nie. You it really doesn't take tremendous effort to operate in the gifts. Jy kan in jou gawes funksioneer. Jy kan uitstekend, jy kan profiteer, jy kan algeet. Jy kan wegstap en jy kan 'n aaklug wees met jou kinders en jou vrou. Jy kan aaklug wees meer op pad verbruikers. The fruit on the other hand involves a difficult task of of dying to self every day. So ek wil nou Wena om, om dalk hierdie video terug te gaan net weer na daai 90 gaan kyk. En sê maar jy's wat is dit? Wat is dit wat die Here met my praat in die volgende seisoen? Dalk is hierdie Pinkstertyd nie nog 'n tyd om sê Here maar ek wil meer profiteer of ek wil meer woord van wysheid in kennisse nie. Ja nou, goed, koms van van self. Dis opbouing van die liggaam as dit nodig is dan gee God se gees dit en dit gebeur. Sê Here kom doen dit. Ek dink 'n ware herlewing is wanneer ons God se mense gaan sien wat die wat die liefde uitleef van die gees wat deur hulle vloei. Dis die ware lewe wat ons soek. Ons gaan nou as jy in die diens is, gaan ons die sang ehm um, New Wine gaan ons gebruik as 'n respons. Here kom sit u nuwe wyn in my. En onder op hierdie video is daar 'n link waar jy kan gaan klik en jy kan gaan na hierdie sang toe en jy kan sê jy, jy kan ook respond by die huis en sê Here ek begeer hierdie vrugte. Hierdie harvest of the spirits is diep te tollen in my lewe. Ek begeer dat ons city changers sal wees wat nie dalk die meeste gawes en alle gate het maar dat ons die meeste vrugte sal hê. That is who be known by our fruits. Jesus sê, 'A boom word geken aan sy vrugte.' Mag jy vrugte dra. Here, dankie dat U vir ons, U Gees, hier gee, kom vul ons met die Gees en laat U vrugte die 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 resultaat is dat van appels om elke dag te sterf vir onsself hier want liefde Here bly altyd 'n werkwoord is 'n keuse en ons kies om vandag lief te ons kies om vandag toe te laat dat u vrugte in ons vloei amen Thank you